Volgende gaan lê ons besoek af by die OMD's Art Center op die Diamantdorp Oranjemund. Mia Engelbrecht, die koördineerder van die inisiatief, vertel vir ons meer. En ek was eintlik oorspronklik van Leonardville. Ek het art gaan swat in Johannesburg en van daar af is ek Windhoek toe. Daar het ek artklasse gegee en toe het ek in Oranjemund opgeëindig en hierso het ek deel gewees van ons art retreat waar jy na die spergebied toe kan gaan en daardeur het ek Omdis ontmoet en deur Omdis is 'n town transformation agency en hulle mandate is om Oranjemund te transform laat hy kan aangaan as die myn moet toemaak. En daardeur het ons die Oranjemund Art Center begin in 2023. Ons is al amper 2 jaar oud en dit gaan baie goed. Ons het baie baie mense wat locals wat hiernatoe kom. Ons het klassies wat ons gee. Ons het kunsklasse, ons het musiekklasse. Ons kry baie keer teachers van buitekant wat ook vir ons kom leer hoe om spesifieke goedjies te doen, maar oor die algemeen het ons net ons local teachers wat doen wat hulle kan doen. So enigiets wat ons kan teach, dit probeer ons hierso teach.